Goeiemôre geliefdes. Baie welkom by ons Pinksterreeks. As jy nou net ingeskakel het by ons Pinksterreeks, ons is al hele week besig met Pinkster temas en jy is meer as welkom om te gaan kyk op die WhatsApp groep of op die Facebook blad vir ons vorige dienste. Ons is besig met 'n tema waar ons bid vir ons land Suid-Afrika en waar ons by tema stil staan wat kwessies is op hierdie stadium in ons samelewing. En vanoggend gaan ons verder met hierdie temas. Maar voordat ons gaan saam lees uit God se woord uit, gaan ek vra dat ons net eers ons saamwees op hierdie platform reg begin deur saam te bid. So kom ons sluit ons oë. Heer en Hemelse Vader, ek kom na U toe en ek kom sê vir U dankie vir hierdie Pinksterweek wat ons tot dusver het. Dankie dat ons kon stil staan by temas wat elkeen van ons raak, wat relevant is vir die tyd waarin ons leef, wat definitief in ons land na vore kom en waaraan ons as Christene, maar ook die kerk in sy geheel aandag moet gee. En ek wil vir U kom vra dat U ook vanoggend saam met ons deur hierdie gedeeltes gaan stap wat ons van saam lees uit die woordheid, dat U dit vir ons sal oopbreek, dat U die tema wat ons gaan behandel vir ons sal oopbreek, dat dit met elkeen van ons sal werk en praat en dat ons vandag sal hoor wat U wil hê ons moet hoor en dat ons dit sal gaan uitleef in die wêreld daar buite, dat vandag en hierdie hele week se Pinksterbidure 'n daadwerklike verskil in elkeen van ons se lewens sal maak. En daarom kom ons nou na U toe en ons kom vra vir U, breek vir ons die woord oop. Praat met ons en werk met ons sodat ons sal hoor wat U wil hê ons moet hoor. Dit is my gebed in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Nou geliefdes, soos wat ek gesê het, is ons besig met 'n verskeidenheid van temas en vandag se tema gaan oor ons bid vir gesonde verhoudinge en veral vir families en gesinne. Nou, voordat jy sê, o nee, vanoggend se preek is nie vir my nie, want ek is nou al 'n bejaarde en ek het nie meer kinders in die huis nie, ek gaan sommer nou maar net hier afsit en nie verder luister nie, wil ek asseblief vir jou vra om dit nie te doen nie. Want as jy so redeneer, is hierdie teks en hierdie praatjie van vanoggend juis vir jou bedoel, want elkeen van ons, maak nie saak hoe jonk of hoe oud ons is nie, het verhoudinge in ons lewens en elkeen van ons kan 'n rol speel in hierdie verhoudinge en moet iets hieruit leer. En veral ons bejaardes, ons oumas en oupas, moet vanoggend hoor dat julle nog steeds 'n rol het om te speel in julle kinders se lewens al is hulle volwassenes, maar ook veral in julle kleinkinders se lewens. So moet asseblief nie afsit nie. Wees geduldig met my en lees saam met my hierdie tekste en luister na die gedagtes wat ek hier rondom met julle wil deel. Nou ons gaan vanoggend eers twee gedeeltes uit die woord uit saam lees. Die eerste gedeelte wat ons gaan saam lees kom uit Psalm 127 uit en ons gaan die hele Psalm lees en daarna gaan ons uit Efesiërs 6 uit lees. So indien jy wil volg, is jy meer as welkom om in die Bybel te volg. Psalm 127, ons gaan al 5 verse lees. Die opskrif van hierdie psalm sê, as die Here die huis nie bou nie. 'N Pelgrimslied van Salomo. As die Here die huis nie bou nie, soek die wat daarin bou te vergeefs. As die Here die stad nie beskerm nie, waak die wat dit beskerm te vergeefs. Te vergeefs dat jy vroeg opstaan en laat gaan slaap, om met moeite 'n bestaan te maak. Vir die wat hy liefhet, gee die Here dit in hulle slaap. Seuns is geskenke van die Here, kinders word deur hom gegee, soos pile in die hand van 'n krygsman, so is seuns wat gebore is toe hulle vader nog jonk was. Dit gaan goed met die man wat sy pylkoker so gevul het. Sulke mense het niks te vrees as hulle met die vyand in die stadspoort onderhandel nie. En dan natuurlik ook Efesiërs 6 vers 1 tot 4. Die opskrif van hierdie gedeelte is ouers en kinders. Kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder is 'n baie belangrike gebod. En daar is nog 'n belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. En vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning, soos die Here dit wil. Nou ons lees net hierdie twee gedeeltes saam. Geliefdes, gesinne en families is onder groot druk in ons samelewing. In so 'n mate dat dit nie ver gesog sal wees as ek sê dat hulle in 'n krisissituasie is nie.
as ons net kyk na die faktore wat bydra daartoe, dan is daar 'n verskeidenheid van faktore wat dit veroorsaak. Die impak wat 'n swak regering op ons land en op sy mense het. Armoede, werkloosheid, gebrekkige behuising, beperkte leefruimtes, geweld en geweldsmisdaad is maar van die enkele faktore wat 'n rol speel. En dan praat ons nie eers van die veranderde globale wêreld wat ook 'n invloed op families het nie. Ons kyk na tegnologie en kommunikasie wat by die dag verbeter en verander, wat positiewe effekte het, maar wat veral negatiewe effekte het, veral op ons gesinslewe. Tegnologie bring dalk mense van ver af nader aan ons, maar dit maak afbreek en bring skeiding tussen diegene wat in dieselfde huishoudings woon. Partykeer kan ouers en kinders in dieselfde huis wees vir weke lank en nie 'n woord met mekaar kommunikeer nie, as gevolg van tegnologie, as gevolg van die feit dat dit verwydering na vore bring. Dan praat ons nie eers van die ewels wat op tegnologie na vore kom, soos pornografie en buiteegtelike verhoudings en kinderhandel ensovoorts nie. En dit is maar van die enkele aspekte wat na vore kom. En dan speel algemene goed wat nog altyd 'n rol gespeel het ook 'n rol, soos alkoholmisbruik en ander substansmiddels wat mense van afhanklik word, wat leed en smart in families veroorsaak. So as 'n mens kyk na al hierdie buitefaktore, dan sal ons sien dat ons gesinne, ons families in groot krisis situasies is. Dat dit in vandag se lewe nie maklik is om 'n gesin te identifiseer of te definieer of selfs uit te ken nie, en dat gesinne in vandag se samelewing nie noodwendig as gesond beskou kan word nie. En daarom is dit belangrik dat ons sal besef dat ons as gemeente, maar ons as Christene 'n groot rol het en 'n groot verantwoordelikheid het om te speel in gewone verhoudings, maar ook veral in verhoudings tussen gesinslede en familielede. Nou as ons kyk na die woord van God, dan sal ons sien dat vir God is families en gesinne baie belangrik. En vanoggend gebruik ek hierdie wisselterm, want 'n gesin is nie meer 'n gesin soos wat dit destyds was toe ek as kind groot geword het nie. Dis nie meer 'n ma en 'n pa met twee kinders nie. Dit is partykeer 'n familie wat na mekaar moet kyk, want partykeer ontbreek die ouers geheel en al. Hulle is uitgesterf of glad nie betrokke nie en moet die oumas en die oupas of die ooms en die tannies of niggies en neefies na die kinders kyk. So ons kan nie meer praat van 'n gesin as 'n ma en 'n pa en twee kinders nie. Ons praat nou van families, want families sorg partykeer vir mekaar. En wanneer ons kyk na 'n gesin of 'n familie, dan sien ons dat dit vir God baie belangrik is, want dit is die plek waar mense se karakter gebou moet word, waar dit gevorm moet word en waar kinders geleer moet word. Dit is die plek waar kinders moet leer wie God is, dat God liefde is, dat hulle liefgehê kan word en dat hulle ook ander moet lief hê. Hulle moet ook leer wat ware goddelike liefde is. Dit is ook die plek waar hulle moet leer dat hulle waardevol is, dat hulle kosbaar en spesiaal is, dat hulle 'n reg het om te lewe en te bestaan en dat hulle ook 'n verskil moet gaan maak in die samelewing waarin hulle leef. 'n Huishouding, gesin is ook die plek waar hulle moet leer dat hulle gaan foute maak. En dat dit okay is om foute te maak, maar dat ons uit ons foute uit moet leer en dat daar iets is soos om vergewe te word en om vergifnis uit te deel. En dit is in 'n huisgesin of in 'n familieverband waar kinders dit gaan moet leer. Hulle gaan ook in hierdie verband moet leer wat dit beteken om aan God gehoorsaam te wees, om God se wil uit te leef en om as kinders van God in hierdie wêreld te leef en om as liefdevolle mense te leef en nie as selfsugtige mense nie. So met ander woorde, die huisgesin is die plek waar Bybelse waardes en beginsels aan kinders geleer moet word en oorgedra moet word van geslag tot geslag, sodat dit weer van die een geslag na die volgende geslag oorgedra kan word. En ek dink hier is ons ouers was in 'n baie beter posisie as wat ons tans is. Want destyds was dit makliker geweest, want 'n gesin het anders te gelyk en gefunksioneer as vandag. En daar was Bybelse waardes geweest en mense het kerk toe gegaan en hulle het 'n verhouding met God gehad en dit was deel van hulle
hulle manier van groot word en dit is oorgedra van ons ouers af aan ons as kinders. Maar my geslag leef heeltemal anders. Ouers van vandag gaan nie noodwendig kerk toe nie. Kinders van vandag kom nie in 'n kerk nie, hulle weet nie wat 'n kerk is nie. As hulle in 'n kerk kom, is dit dalk vir 'n troue of 'n begrafnis. So daai waardes wat by die kerk in mense se lewens ingebou is, dit wat hulle uit die woord uit moes leer, ontbreek by my generasie ouers en hulle dra dit nie oor aan hulle kinders nie. En hier's waar grootouers inkom en 'n groot rol moet speel, want grootouers moet nou hulle kleinkinders leer van Bybelse beginsels en waardes, want hulle ouers leer dit vir nie vir hulle nie, want hulle ouers het nie noodwendig 'n verhouding met God nie, kom nie noodwendig in die kerk nie, kan nie daardie Bybelse waardes en beginsels oordra aan hulle eie kinders nie. En daarom kan jy nie sê ek is 'n ouma of 'n oupa, my kinders is groot, so ek het nie meer 'n rol om te speel nie. Ek dink die rol wat jy nou het om te speel is groter as wat dit destyds was toe jou kinders in die huis was. Want jy moet nou meer bid vir jou kinders en vir jou kleine kinders. Jy moet nou 'n groter impak hê in jou kinders en jou kleine kinders se lewens as voorheen. Maar voordat ek te ver gaan, kom ons gaan verder. As ons kyk na Psalm 127, is dit presies wat God vir ons wil kom sê. Hy wil vir ons kom sê dat ons lewe, ons geloofslewe, moet gebou wees op hom as fondament. Hy moet die fondament daarvan wees. Ons lees daar, as die Here die huis nie bou nie, soeg die wat daaraan bou te vergeefs. Hierdie huis waarna daar verwys word, kan ons vergelyk met families, met gesinne, met eintlik ons hele lewe, met elke aspek van ons lewe. As God nie die fondament van hierdie lewe is nie, as God nie die fondament van ons familie, van ons huisgesin en van ons verhoudings is nie, dan gaan dit nie staande bly nie. Geliefdes, en as ons gesinne, as ons families nie gesond is nie, gaan ons samelewing nie gesond wees nie. En as God nie die fondament is nie, dan gaan hierdie families en gesinne nie staande bly nie, gaan hulle nie gesond wees nie. Want ons leer by God wat dit is om in liefde te leef, wat dit is om te vergewe, wat dit is om daar te wees, om selfbeheersing toe te pas, om vriendelik te wees, om geduldig te wees. En as ons nie 'n verhouding met God het nie, as hy nie die fondament is nie, gaan ons dit nie in ons ander verhoudings toepas nie en gaan ons verhoudings nie gesond wees nie. En God moet deel wees van elke facet van ons lewe. En ongelukkig is dit nie waar vir ons gesinne en ons families in vandag se samelewing nie. Want ons gesinne en ons families leef gefragmenteerd. En ons kontrakteer sekere goed van ons lewens uit, sodat ander mense dit moet doen. Kom ek verduidelik gou. Ons hou daarvan om gefragmenteer te leef in vandag se samelewing. Destyds was dit nie so nie. Die ma was by die huis gewees en sy het die kinders grootgemaak. Sy het die kinders geleer hoe om koek te bak en hoe om sport te speel en hoe om klavier te speel en die seuns is geleer deur die pa hoe om rugby te speel. So die ouers was betrokke in die kinders se lewens. En jou huislike lewe, jou kerklike lewe, jou werkslewe, jou sosiale lewe was alles geïntegreer gewees. Vandag is dit nie meer so nie. Vandag leef ons gefragmenteer. My werk, my huis, my kerk, my sosiale lewe, my sportslewe is in verskillende kompartemente ingedeel en die een meng nie in met die ander ene nie. My kinders weet nie wat by my werk aangaan nie. Ek weet nie wat in my kinders se sportslewens aangaan nie. Ek is nie betrokke daarbye nie. Ek en my sosiale lewe en my huislike lewe kom nie by mekaar uit nie. So alles is gefragmenteer. Want dit is hoe die nuwe moderne mens leef. Dieselfde met ons verhoudings met ons kinders. Ons is nie meer betrokke noodwendig in hulle aktiwiteite en in hulle lewens nie. Kom ek verduidelik dit weer eens. As ek wil hê my kind moet leer hoe om klavier te speel, gaan ek my kind nie leer hoe om klavier te speel nie. Ek identifiseer 'n persoon wat goed klavier kan speel. Ek kry lesse by daai persoon. Ek vat my kind soontoe, gaan naai my kind daar af. Daai persoon leer my kind hoe om klavier te speel. Ek gaan naai my kind weer na die tyd op. Dit gaan aan vir 3, 4, 5 maande, 2 jaar miskien en my kind kan leer om klavier te speel. Dieselfde met dans en met sport by die skool en met swem en met selfs met as my kind 'n sielkundige probleem het, kry ek 'n sielkundige wat my kind kan help. Ek help nie meer my kind nie. Ek leer nie meer my kind nie. Ek kontrakteer my verantwoordelikhede uit na iemand anderste en hulle doen dit vir my.
die hartseer is, dit het begin oorspoel ook na ons geestelike lewe toe. Ons kontrakteer ook nou mense by die kerk uit om ons kinders te leer van God en om te sorg dat ons kinders 'n verhouding met God het. Want ons vat ons kinders om gedoop te word, dan vat ons ons kinders en ons gelaai hulle af by die sonnaarskool of by die jeugaktiwiteite of by die eredienste en ons verwag dat daai mense in die uur of twee of miskien drie wat hulle per week per Sondag het, ons kinders te leer van God. Ons leer hulle nie self van God nie, want ons is nie betrokke daarby nie. Ons het self dalk nie eers 'n verhouding met God nie. Ons woon die eredienste op 'n Sondag by of ons kyk 'n YouTube boodskap en ons voel dat ons God ken as ons dit doen. Daar's geen commitment nie, daar's geen verantwoordelikheid nie, daar's geen verwagting nie. Ek beoefen my godsdienst of my geloof op my terme, op my manier. My kinders kry blootstelling en ek glo en vertrou dat dit gaan genoeg wees sodat hulle God kan leer ken en 'n verhouding met hom kan hê. En dis hoe ons samelewing op hierdie oomblik lyk. En omdat dit so lyk, is ons gesinne, is ons families, is ons verhoudinge in 'n krisistyd. Want geliefdes, ongelukkig werk dit nie so nie. Ek en jy kan nie verwag om 'n uur aan God af te staan en hom te ken en 'n verhouding met hom te hê nie. Die Here kom sê in hierdie gedeelte, as hy nie die fondament is nie, as hy nie die bousteen is nie, as hy nie betrokke is in elke faset van jou lewe nie, gaan jy nie 'n verhouding met hom hê nie en gaan jou verhoudings nie gesond wees nie, want jy gaan hom nie ken nie. Geloof en 'n verhouding met God vat tyd, vat energie. Dit vat dat ek en jy saam met God tyd moet spandeer, dat ons hom moet leer ken, dat hy deel moet wees van elke faset van my en jou lewe. En as hy nie deel is van my en jou lewe nie, van elke faset nie, gaan hy ook nie deel wees van my kinders se lewens nie. Ek kan nie vir my kinders iets leer wat ek nog nie self geleer het nie. Ek kan hulle nie vertel van God as ek God nie ken nie. So as ek wil hê my gesin moet 'n gesonde gesin wees, as ek wil hê daar moet gesonde verhoudings in my gesinstruktuur wees of in my familiestruktuur wees, dan moet ek sorg dat my lewe op die regte fondament gebou is wat God is en dat dit deel is van my lewe, my verhouding met God in elke aspek van my lewe en dat my kinders dit raak sien en dat dit deel word van hulle lewe, want dan kan ek dit oordra aan hulle. Met ander woorde, as my kinders sien dat God en sy woord my manier van dink en leef bepaal, dan gaan dit ook hulle manier van dink en leef bepaal. As hulle sien ek nader God oor hoe om my geld te spandeer, dan gaan hulle dit ook doen. As hulle sien dat my verhouding met God 'n effek het op hoe ek my buurman behandel, dan gaan dit ook in hulle lewe van toepassing wees. As hulle sien dat dit my manier van optree teenoor minder bevoorregtes beïnvloed, dan gaan dit ook hulle lewe beïnvloed. As hulle sien dat dit my gedrag bepaal teenoor my man of my vrou, dan gaan dit hulle gedrag bepaal teenoor hulle pa of hulle ma of hulle boeties en sissies, teenoor hulle vriende. As hulle sien dat God my manier van optree teenoor mense in nood bepaal, dan gaan dit hulle manier van optree bepaal. Dieselfde met hoe ek sorg vir die natuur of hoe ek liefde en vergewensgesindheid teenoor mense uitleef. As hulle dit in my lewe raak sien, gaan dit afwryf op hulle lewens en gaan dit deel word van hulle lewens en gaan dit die manier wees hoe hulle optree. Geliefdes, Facebook is partykeer die ewel, maar daar's baie keer baie oulike goedjies daarop. Daar's so 'n prentjie van 'n ma wat praat en dan kom die woorde so uit haar mond uit en dan vloei dit in haar kind in en dan kom dieselfde woorde uit haar kind se mond uit. Want dit wat hulle by ons sien, is dit wat hulle gaan uitleef. So as ek 'n verhouding met God het, gaan hulle outomaties leer om God te leer ken in en deur my lewe en gaan hulle 'n groter kans staan om 'n verhouding met God te hê. As ek diensbaar is, as ek liefdevol leef en optree teenoor ander mense, gaan dit deel wees van hulle lewe, want hulle sien dit by my, hulle leer dit by my en hulle gaan leef dit uit. En dit is wat God van ons vra. Hy sê as ons 'n gesonde samelewing wil hê, moet ons 'n gesonde gesin hê. En as ons 'n gesonde gesin wil hê, moet ons gesin se lewe gebou word op die fondament wat God is. En moet hy deel wees
van ons totale lewe. Nou, as ons na hierdie gedeelte kyk wat ons gelees het, gaan ons drie goed van God raak sien, wat nogal vir my belangrik is. As ek en jy 'n verhouding met God het, gaan ons eerstens agterkom dat God 'n God is wat sorg, dat hy God is wat beskerm en dat hy betrokke wil wees in ons lewens, in ons huislike omstandighede en in ons individuele lewens. Waar sien ek dit raak? Die gedeelte sê, as die Here die stad nie beskerm nie, waak die wat dit beskerm te vergeefs. En beskerming en sorg gaan hand aan hand. As ons kyk reg deur die Bybel, dan sal ons sien, God is 'n verbondsgod. Hy het 'n verbondsvolk. Hy het van 'n volk gekies met wie hy 'n pad wil stap. Hy het sy kinders en hy is sy kinders se vader en hy wil vir hulle sorg en betrokke wees in hulle lewens. Gaan ons na die Ou Testament toe, dan sal ons sien, God het die volk uit Egipte uitgelei en hy was daar en hy was betrokke gewees deur die wolkkolom en die vuurkolom. Hy het vir hulle voorsien in die woestyn deur water uit 'n rots uit te gee en brood uit die hemel uit te gee. Ons lees ook dat die woord vir ons sê in Jesaja, sy hand is nie te kort om te verlos nie en sy oor is nie te doof om te hoor nie. Gaan ons na die Nuwe Testament toe, dan bevestig Jesus hierdie gedagtes, wanneer Jesus die mense vermaan en sê, moenie bekommerd wees oor die dag van môre nie, moenie bekommerd wees wat jy gaan eet of gaan drink of selfs wat jy gaan aantrek nie, want jylle hemelse Vader weet tog wat jylle nodig het en sal in jylle behoeftes voorsien. En Paulus echo hierdie gedagte wanneer hy sê, moet niks oor bekommerd wees nie, maar maak in alles julle versoeke deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Want hy weet, God is 'n versorger, God is 'n beskermer en hy wil deel wees van ons lewe. Hy wil ons versorg, hy wil ons beskerm. En hoe gaan ons kinders dit leer, as hulle dit nie in ons lewens raak sien nie, as hulle dit nie by ons hoor nie, dan gaan hulle nie na God hulle toevlug toe neem nie, dan gaan God hulle nie kan help om gesonde gesinne te kweek en volhoubare gesinne te hê nie. Die tweede aspek wat ons leer in hierdie gedeelte is dat God soek gesonde families en gesinsverhoudings. Dis vir hom baie belangrik. Ons lees in hierdie gedeelte dat te vergeefs dat jylle vroeg opstaan en laat gaan slaap om met moeite 'n bestaan te maak. Die rede hoekom God dit sê is omdat hy weet dat ons as mense te vergeefs werk partykeer. Ons probeer op die verkeerde maniere gesonde gesinne by mekaar hou. As jy as kind byvoorbeeld swaar gekry het, dan wil jy as ouer alles in jou vermoë doen sodat jou kinders nie moet swaar kry nie. Dan werk jy jouself oor 'n mik om in jou kinders se behoeftes te voorsien. En dan lyk dit op die oog af asof dit goed gaan met jou gesin. Maar eintlik, as 'n mens begin krap, dan sien jy dit gaan nie so goed nie. Want materieel voorsien jy in jou kind se behoeftes, maar jy is nie emosioneel of geestelik daar nie. Jy is nie teenwoordig in jou kinders se lewens nie. En dit is deesdae die grootste ewel in gesinne. Ouers wat onbetrokke is. Ouers wat daar is, maar nie regtig daar is nie. Ouers werk tot wie weet watter tyd in die aand om in hulle kinders se behoeftes te voorsien, maar hulle skeep hulle kinders op die ou einde van die dag af. Geliefdes, wat gaan jou kinders eendag onthou? Dat pappa die hele tyd gewerk het en vir my die beste goed gekoop het, dat ek brand names gehad het, dat ek nooit honger gelei het nie, of gaan hulle onthou dat mama of pappa langs die sportveld gesit het? Toe ek hartseer was, het hulle my 'n drukkie gegee en vertroos. Toe ek siek was, het hulle langs my bed gesit. Toe ek gepresteer het, was hulle by my prysuitdeling. Toe ek iemand nodig gehad het om my te help met my wiskunde, was mama of pappa daar om my te help met my wiskunde. Dis wat kinders gaan onthou. Ouers wat betrokke is, ouers wat daar is, ouers wat liefde aan hulle betoon, ouers wat fisies daar is, emosioneel en geestelik daar is vir hulle kinders. Hulle gaan nie die geld onthou nie. Hulle gaan die tyd onthou wat jy saam met hulle spandeer het. En die Here sê, ons kan hard werk en ons kan tot laat aande werk. Maar as ons nie daar is vir ons kinders nie, is dit te vergeefs. Daai geld gaan niks beteken nie. Ons daar wees gaan meer beteken. En gesinne met gesonde verhoudings is ouers wat betrokke is in hulle kinders se lewens. Hulle kan dalk nie baie vir hulle finansieel gee nie, maar hulle gee op ander plekke vir hulle dit wat hulle nodig het. En dis gesonde kinders. Dis gesonde gesinne. En dan die derde ene kom uit Efesiërs 6 uit na vore wat ons gelees het. En dit sê vir ons, familie is 'n werkwoord. Kom ek verduidelik dit gaga. 'N Familie en 'n gesin is 'n werkwoord, want familielede
moet mekaar respecteer, hulle moet mekaar considereer, hulle moet in liefde met mekaar omgaan en hulle moet mekaar help om die Here se wil te leer ken en te doen en uit te leef. Geliefdes, wat probeer ek hierdeur sê is, ons as familie moet mekaar skaaf, ons moet mekaar stamp, ons moet mekaar leer, ons moet mekaar vorm en dit gaan net gebeur as ons saam functioneer en as ons werk aan ons verhoudings, as ons daar is vir mekaar, as ons saam leer, as ons saam beklei, as ons saam stry, as ons saam veg vir dit wat reg is. So ons moet daar wees vir ons kinders. Ja, ons kan koppe stamp met hulle, maar ons moet hulle leer. Hoe gaan een kind leer as kind nie foute maak nie? En ons as ouers, hoe gaan ons leer as ons nie foute maak nie? En ons gaan net leer as ons in mekaar se spasie is, as ons in mekaar se ruimte is, as ons moeg raak vir mekaar, as ons koppe stamp, as ons liefde deel, as ons daar is vir mekaar. Dis wanneer ons gaan groei. Dis wanneer ons verhoudings gesond gaan wees. Dis wanneer ons gesinsbande sterk gaan wees. So, dis een werkwoord, daar moet altyd iets wees wat besig is om te gebeur in ons verhoudings. So, ek wil dit saamvat, en ek weet ek het nou klomp goed gesê, en ek het een klomp goed nie gesê nie, want as jy gaan kyk na die statistieke, daar is so baie nood, daar is so baie seer, daar is so baie hartseer, gesinne is letterlik gebroke. En ek weet nie of ons dit altyd gaan reg kry nie, maar as ons wil hê ons samelewing moet gesond word, dan moet ons begin by ons gesinne. Dan moet ons begin by ons kinders en ons kleinkinders. Ons kan nie ophou werk nie, ons kan nie ophou bid nie, ons kan nie ophou om 'n voorbeeld te stel nie, ons kan nie ophou om God te betrek nie. As ons dit gaan begin reg kry, gaan ons begin om gesonde gesinne te hê. En as ons in ons kerk gesonde gesinne gaan kweek, gaan dit begin oorspoel na die samelewing daar buite toe. En dis wat God van ons vra, sodat dit wat ons hier in die kerk doen, sal begin oorspoel na ons gemeenskappe toe. En op die ouen van die dag na die land toe. Geliefdes, ons kan nie daar begin nie, ons moet hier begin. En dis is my en jou verantwoordelikheid as kind van die Here om 'n verhouding met hom te hê en om 'n gesonde gesin te kweek. Maar dis ook ons verantwoordelikheid as kerk om 'n veilige ruimte te skep waarheen gesinne kan kom om hulp te kry. So as daar 'n enkel ma is en sy sukkel, dan moet sy kan kerk toe kom en vrymoedigheid neem en iemand by die kerk kan kry om haar te help. As ons sukkel met trauma of met rou smart of met substansafhanklikheid of wat ook al, moet die kerk 'n veilige ruimte wees waarheen gesinne kan kom om hulp te kom kry. En vandag wil ek vir julle kom sê, as julle sukkel met hierdie probleme, asseblief kom en kom vra vir hulp. En as ons gemeente nog nie 'n veilige ruimte is nie, asseblief kom sê dit vir ons, dat ons daarin kan werk en kan verander. Want gesinne moet tuis voel in ons gemeente, sodat hulle by ons gemeente die toerusting kan kom kry wat hulle nodig het, om dit te kan gaan uitleef in hulle huisgesinne, sodat dit weer kan oorspoel na die gemeenskap toe. En daarom het ons as kerk 'n groot verantwoordelikheid. Ons moet nie net 'n voorbeeld stel nie, ons moet nie net 'n verwelkomende ruimte skep nie, maar ons moet ook intree vir ons gesinne, vir ons kinders, vir ons kleinkinders, vir ons gemeenskappe. Geliefdes, as ons nie gaan bid nie, dan gaan daar nie 'n verskil kom nie. As ons nie gaan help nie, gaan daar nie 'n verskil kom nie. Ons lewe in 'n land waar mense al hoe verder van God af weg beweeg, in plaas van om nader aan hom te beweeg. En ons as Christene, ons as Christen ouers, moet begin om die verskil te maak. Ons moet begin bid vir gesinne. Ons moet begin bid vir ons kinders. U as groot ouer moet begin bid vir u kinders en vir u kleinkinders, sodat hulle verhoudings bou op God, sodat hulle gesinslewe gesond sal wees, volgens God se standaarde, nie volgens die wêreldse standaarde nie. En daarom het ons 'n groot verantwoordelikheid wat ons gesinne aanbetref. Want in gesinne leer ons wat egte geloof is. In gesinne moet ons daai egte geloof gaan uitleef en moet dit 'n verskil gaan maak. Nie net in ons gesinslewe nie, maar in die wêreld daar buite. En daarom wil ek jy uitdaag. Bid vir jou gesin, bid vir jou geliefdes, bid vir jou familie, bid vir ons gemeente, sodat ons 'n verskil sal maak in die wêreld daar buite. Amen. Ek vra dat ons nou ons oë sal sluit en dat ons nou sal bid vir die gesinne in ons land en in ons gemeente. Kom ons bid nou saam. Here en Hemelse Vader, ek kom nou U toe en ons
kom dra vanoggend elke kind van u aan u op en ek wil vir u vra dat u 'n pad met elkeen van ons sal stap. Vader, party van ons het nie 'n verhouding met u nie. Party van ons dink as ons net op 'n uur op 'n sonoggend in die kerk sit of na 'n YouTube boodskap kyk dat dit genoeg is om 'n verhouding met u te hê. En Vader, as ons daardie wanbegrip het, wil ek vir u vra dat u ons sal help dat ons dit sal regstel, dat ons sal besef om 'n verhouding met u te hê vra werk, dit vra tyd. Dit vra dat ons betrokke sal wees. En Vader, ons as ouers moet 'n voorbeeld stel vir ons kinders. Ons kinders leer by ons wat dit is om 'n verhouding met u te hê. Ons kinders leer by ons wat dit is om u te leer ken. Wat dit is om as 'n goeie mens te leef, hoe om reg te leef. En ons kan dit nie doen as ons u nie ken nie, as ons nie 'n verhouding met u het nie. En daarom kom bid ek en ek kom vra, begin by my as 'n ouer. En help my om so te leef dat ek dit wat van u afkom vir my kinders kan leer, dat ek vir hulle die regte voorbeeld kan stel. En ja, ons gaan foute maak, almal maak foute, maar dat ons sal leer uit ons foute uit en dat ons dit sal regstel en dat ons daardeur ook nader aan u sal beweeg. Vader, ons het so 'n enorme verantwoordelikheid. Ons het so 'n groot verantwoordelikheid om na te kom teenoor ons kinders, want u het ons vir ons hierdie kinders as geskenke gegee uit u hand uit en u verwag van ons om hulle groot te maak volgens u wil en u waarheid en volgens u wandel. En ons gaan dit nie reg kry as ons verhouding met u nie reg is nie. Vader, in die samelewing na buite stikkend en dit is as gevolg van die feit dat gesinne en families se verhouding stikkend is. En dit gaan nie beter word as ons nie by onsself begin en dit regstel nie. En daarom kom bid ek vir elke gebroke verhouding, vir elke kind wat stikkend en seer is, en ek vra vir u dat u sal ingryp, dat u sal werk met daai ouers, dat u sal werk met daai kinders, dat u sal werk met die grootouers en dat ons sal besef wat 'n enorme verantwoordelikheid ons het. En dat ons sal moet besef dat ons as individue moet gesond word, want as ons nie gesond is nie, kan ons nie gesonde verhoudings hê nie. En dat ons sal begin werk daaraan. Vader, ek kom bid dat ons gemeente ook 'n verwelkomende tuiste sal wees vir gesinne en vir kinders wat stikkend en seer is. Dat ons warm harte en liefde sal hê en dat ons daar sal wees vir gesinne wat regtig ons hulp en ondersteuning nodig het en dat ons hulle sal bystaan en sal dra en dat ons 'n verskil sal maak. Nie net deur ons gebede nie, maar ons daar wees in ons liefde en ons omgee. En ek wil vir u vra dat u ons sal gebruik in ons gemeente en in ons gemeenskap, dat ons 'n verskil sal maak. Dankie dat ons ons land, ons kinders, ons ouers aan u kan kom opdra en kan vra, wees u betrokke, maak u die verskil, bring u hoop, bring u genesing, bring u herstel in ons land wat dit aanbetref. Ons dra onsself, ons kinders, ons gesinne, ons ouers, ons grootouers, dra ons vandag aan u op en ons vra, wees u vir ons 'n redder, wees u vir ons meer as genoeg. Dit is my gebed in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, dankie dat ek my hart en my gedagtes rondom hierdie tema met jou kon deel en daar's nog 'n klomp goed wat ek kon sê wat ek nie gesê het nie, maar ek hoop dat iets wat ek vandag gesê het jou aangeraak het. Gaan leef dit uit in hierdie week wat kom en mag ek nou die seën van die Here asseblief oor jou uitspreek. Geliefdes, gaan leef in die teenwoordigheid van God. Gaan deel sy liefde, sy genade, sy beskerming, sy vrede en sy sorg met die gebrokene stikkende wêreld daar buite. Mag God jou seën met alles wat jy nodig het. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, bly asseblief gesond en wees geseënd. Totsiens.